Goeiedag almal, ek is Mani van Bloemfontein. Dis vandag donderdag, die 20ste Maart 2025. Ons doen die nuus in kollig en verskeie koerante word weer eens net kortliks weergegee. En ons hoofopskrif vir vandag sê, lewenslange tronkstraf vir 'n man wat vrou voor sy dogter skiet. Die nuushooftrekke vir vandag lyk so: 30 jaar tronkstraf vir 'n man weens verkrachting en moord. Lewenslange tronkstraf vir 'n man wat sy vrou voor dogter doodskiet. Mans wat aardappeldiewe aanrand is vry. 1 miljoen mense het nuwe SESA-kaarte gekry. Geen volksmoord volgens LPS. DStv verhoog met R50. Joseph Dweba kry kontrak met Exeter Chiefs. 'n Man wat sy lewensmaat se lewe oor jare heen louter hel gemaak het, voordat hy haar voor hulle dogter doodgeskiet het, is van dese week lewenslange tronkstraf opgelê. Wayne Lawrence, wat 48 jaar oud is, het sy lewensmaat Angela Marinas, wat 35 jaar oud was, herhaaldelik getuister ten spyte van 'n tussentydse beskermingsbevel teen hom. Nadat sy hom gelos het en 'n ander verhouding aangeknoop het, het hy haar voor hulle dogter doodgeskiet. Die dogter is in dieselfde skietery ook gewond. Lawrence is in Junie 2024 deur waarnemende regter in die Hooggeregshof in Kaapstad op verskeie aanklagte skuldig bevind. Die aanklaer het altesaam 16 getuienis geroep wat getuienis gelewer het oor Lawrence se fisieke en verbale mishandeling van Marinas. Op 11 Oktober 2017 het die beskuldigde vuurwapen op Marinas se nuwe kerel gerig. Marinas is in die kop en maag getref en hulle dogter is in die voet geskiet. Lawrence het gevlug, maar is op 13 Desember in hegtenis geneem. Die hof het Lawrence skuldig bevind op aanklagte van aanranding, 2 aanklagte van die rig van 'n vuurwapen, die roekelose ingevaarstelling van 'n persoon of eiendom, 2 aanklagte van die oortreding van die tussentydse beskermingsbevel, poging tot moord en regsveruideling. Dit het sy totale vonnis op lewenslange gevangenisstraf en 46 jaar direkte gevangenisstraf gebring. Die streekhof in George het 'n 22-jarige man wat 'n 16-jarige meisie, saam met wie hy groot geword het, verkragt en vermoor het, tot effektief 30 jaar tronkstraf gevonnis. Die oortreder se naam word weerhou om die minderjarige slagoffer se familie teen victimisering te beskerm. Die man is aangekla van moord, verkrachting, huisbraak met die doel om te steel en diefstal. Hy het skuld beken en is danksy onder meer DNA-bewyse op al die aanklagte skuldig bevind. Die hof het beveel dat die vonnisse samelopend uitgedien moet word. Op die dag van die gruweldaad het die man dwelms en alkohol gebruik. Daar is vasgestel, hy kon steeds tussen reg en verkeerd onderskei en is dienooreenkomstig gestraf. Vir 17 maande het Gideon, wat 29 jaar oud is, en de Toy Engelbrecht, wat 23 jaar oud is, pligsgetrou die hofverrigtinge bygewoon. Hulle is in Oktober 2023 in hegtenis geneem en deur die Landros in Van Reinsdorp op borgtog van R2000 elk vrygelaat. Die broer se regverteenwoordiger het bevestig die aanklagte teen haar kliënte is op meriete laat vaar. Die woordvoerder van die nasionale vervolgingsgesag in Kaapstad sê die saak teen die broers is op meriete teruggetrek nadat die klaars tydens konsultasie totaal verskillende weergawes as voorheen gegee het oor wat met hulle gebeur het. Die Engelbrecht broers is op 5 Oktober 2023 in hegtenis geneem en daarvan aangekla dat hulle 16-jarige en 'n 18-jarige aangerand het met die doel om haar ernstig te beseer, asook van ontvoering. De Toy is ook van poging tot moord aangekla. Teen 10 Maart het Postbank sowat 1 miljoen begunstigdes suksesvol gehelp om van die goue SASSA-kaarte na die nuwe swart Postbank kaarte oor te skuif, lei 'n verklaring van Postspaarbank. Ten spyte daarvan is daar steeds lang rye mense wat buite Postbank hulppunte wag om hulle kaarte te vervang. Vir sommige gaan die proses vinnig, soos vir Vakamari Jama, wat sê hoewel hy al van 0900 buite die Shoprite in Parow gewag het, die proses vir hom heel glad verloop het. Mense wat die proses hier bestuur, werk baie goed en hulle kommunikeer ook met ons. Ek sien so nou en dan hoe hulle so 10 mense op 'n slag kom haal en dan binne toe neem om gehelp te word, het hy gesê. By die Bysaad winkelsentrum was daar nie 'n aparte ry vir mense in rolstoele soos hier in Parow nie. Daar het dit gewerk, Fiskam en First Sift en klaar.
LPS is ingelig dat die skade wat boere landwyd ly weens veediefstal meer as 3 miljard rand per jaar beloop. Makashule Ghana sê verder die komitees het 'n verantwoordelikheid om die publiek te begin inlig dat Suid-Afrika 'n misdaadprobleem het, maar dat dit onwaar is dat daar 'n doelbewuste, georganiseerde moord op boere in Suid-Afrika is. Dina Pule, ANC-LP en voorsitter van die parlementêre portefeuljekomitee oor landbou, grondhervorming en landelike ontwikkeling, sê hoewel 'n standpunt gedryf word van die gefokuste aanval op die landelike gemeenskap en in besonder op wit boere, moet politici's soos LPS daarvan waak om nie die standpunt te verander om hulle uitsprake te voed nie. Ian Cameron, DA-LP en voorsitter van die parlementêre portefeuljekomitee oor polisie, sê hy het gister se gedurende verwysing na ras in die sitting ontmoedigend gevind. Die wreedheid van plaasaanvalle in Suid-Afrika is oor rasgrense heen is baie gruwelik, het hy gesê. Senzo Mchunu sê die polisie se nasionale landelike veiligheidsstrategie sal gedeeltelik hersien word om aan te pas by die regering van nasionale eenheid se geïdentifiseerde prioriteite. Veediefstal het 'n hoogs georganiseerde misdaad in Suid-Afrika geword en vereis dus 'n samewerkende benadering tussen boere, die regering, politici, gemeenskappe en ander rolspelers in hierdie bedryf, het hy gesê. Desiana de Silva Viana, die 33-jarige beskuldigde, is na bewering Sondag op 'n Kaapstadse internasionale lughawe met kokain betrap. Luitenant-kolonel Vekopi, valke woordvoerder, sê sy is in hegtenis geneem danksy 'n multidissiplinêre operasie. Sanneplede en die grenspolisie by die lughawe het die inligting opgevolg. Die saak teen Viana is Dinsdag in die Landdroshof in Bellville in hulle afwesigheid tot 24 Maart uitgestel. In 'n ander voorval het 'n deursoek en beslagleggingsoperasie gister omstreeks 05:00 by die Grand Central Flats in Wynberg gelei tot die arrestasie van 'n buitelander en die konfiskering van 'n groot hoeveelheid dwelms. 'n 43-jarige buitelander wat op die perseel aangetref is gearresteer en sal binnekort in die Landdroshof in Wynberg moet verskyn. Meer as 230 howe in die land word opgegradeer en sal kragopwekkers kry as deel van planne om die agterstand met hofsaake in te haal, soos die Mamabolo, Kubayi minister van Justisie en staatkundige ontwikkeling. 'n Getal van 460 projekte is geregistreer om bykomende kragopwekking te kan verskaf. Sy het gesê dat departement doen verskeie stappe om te verseker dat howe behoorlik moet kan funksioneer. Daar is voorts 176 projekte, waarvan 43 voltooi en 8 onder konstruksie is. 'n Vrou wat 49 jaar oud is van Klerksdorp word van bedrog en geldwasery aangekla. Sy ontken egter skuld. 'n Man wat 51 jaar oud is, wat vorige veroordelings weens bedrog het in die saak skuld beken op aanklagte van bedrog en geldwasery en is in 2022 tot 15 jaar tronkstraf gevonnis. Hy het hom as 'n advokaat voorgedoen om regswerk vir ander mense te doen. Hy het in 'n stadium uit aanhouding ontsnap, maar is later weer gearresteer. In November 2023 is hy in gevolge bevel van die Hooggeregshof in Pretoria vrygelaat. Die vrou se verhoor het in Desember 2024 in die streekhof in Oudtshoorn begin. Sy het aan die begin van die verhoor volgens die verdediging gesê sy het glad nie geweet haar man het hom as 'n advokaat voorgedoen nie. Die vrou wat van Klerksdorp na Oudtshoorn moet reis vir die hofverrigtinge was nie gister by die hof nie. Die saak is tot 22 Mei uitgestel omdat die staatsaanklaer in 'n ander saak moes getuig het. Leidens die Wetenskaplike en Nywerheidsnavorsingsraad, die WNR se jongste verslag oor die beleerde nutsmaatskappy se kragopwekkingsvermoë vir 2024 het Suid-Afrika se ekonomie in 2023 'n astronomiese 2,8 miljard rand gebloei. Dit is 309 miljoen rand meer as die geraamde bedrag wat die tesorie volgens vanjaar se nie steeds goedgekeurde begroting sou bestee het. Ekonomiese verliese verwant aan beurtkrag het verlede jaar met 83% tot 481 miljard rand op 'n jaargrondslag gedaal. Mense met DStv premium sal volgende maand R50 meer moet opdok vir hierdie pakket. Die styging van 5,4% bring die koste van die toppakket op R979 per maand te staan. Daarby moet toegangsgeld nog gevoeg word. Dit sluit Showmax in. MultiChoice het verhogings van tussen 2,1% en 6,5% in sy tariewe aangekondig met DStv Compact Plus vir die grootste styging in persentasie beleef. Dit word R40 duurder tot R659.
Die maatskappy waarsku dat die tariewe dalk op 1 Mei weer effens gaan styg indien die tesourier se voorstel vir 'n verhoging van 'n halwe persentasiepunt in belasting op toegevoegde ware BTW van krag sal word. Die Cape Epic bergfietstoer was gistermiddag genoop om sy derde skof in die omgewing van die Parel op te skort met talle deelnemers wat glo onder erge hitte deurgeloop het. Die organiseerders gaan voort met die standaard assesserings na 'n skof en werk deur die uitslae wat later vandag met die deelnemers gedeel gaan word. Lydens die boodskappe is helikopters ontbied om deelnemers wat in 'n ernstige toestand is weg te neem en is 'n groot aantal deelnemers later met busse ook weggery nadat hulle nie verder kon aangaan met die resies nie. Die fietstoer duur van 16 tot 23 Maart met die eerste skof wat by die Merendal Wynlandgoed begin het en die 7de skof wat Sondag by die Lawrenceford Wynlandgoed sal eindig. Die Ierse span Ulster wat tans in die 14de plek is net 2 punte agter die Leeu's. Die Stormers wat 12de is 'n enkele punt agter die span van die Goudstad. Die Leeu se weg na die uitspelronde is in die VRK sal makliker wees as hulle op die toer goed sal vaar, want hulle laaste 4 VRK Liga wedstryde is almal op Ellis Park. Die Leeu's was in die ooreenstemmende tyd verlede seisoen ook 8ste op die puntelys gewees. Hulle het die kwart eindronde uiteindelik met 'n enkele punt misgeloop. Die Leeu se fokus is steeds op albei kompetisies, die VRK en die Europese uitdagbekerreeks. Die Leeu sê teen Cardiff baie beter moet begin as 2 weke gelede toe hulle in Durban net met 22 teenoor 25 teenoor die Haie verloor het. Ligte reën word vanmôre verwag. Die PTPA, 'n onafhanklike spelersvakbond wat in 2019 deur Novak Djokovic en Pasek Posseville gestig is, sê dat hy na jare van daadwerklike pogings om beroepstennis te hervorm gedwing is om regstappe te doen om die monopolistiese beheer van die sport te beëindig. Agter die glansryke fasade wat die verweerders bevorder, is spelers vasgevang in 'n onregverdige stelsel wat hulle talent uitbuit, hulle verdienste onderdruk en hulle gesondheid en veiligheid in gevaar gestel het hulle gesê. Ons het al die opsies vir hervorming deur dialoog uitgeput en die beheerliggame het ons met geen ander keuse gelaat as om verantwoordbaarheid deur die howe te soek nie. Ryan Julius, tweemalige Olimpiese speler, het na bykans 'n dekade sy uittrede uit internasionale hokkie in Suid-Afrika aangekondig. Hy was op 2024 se spele in Parys die laaste keer vir Suid-Afrika in aksie gewees. Hy was ook lid van die groep vir Tokyo spele in 2021. Sy eerste doel vir die nasionale span was in 2018 op die Statebond spele in Australië se goudkus toe Suid-Afrika Kanada met 2-0 gewen het. Hy sê dis 'n besluit wat hy nie ligtelik geneem het nie en sy dank uitgespreek dat die nommer 19 try verlang aan hom toevertrou is. Julius het die Suid-Afrikaanse span verlede jaar met 'n sege van 5-2 oor die gasheer Frankryk in die Stade Manoa op die Olimpiese spele gegroet. 'n Vasberane Naomi Osaka het in eerste ronde van die Meesters 1000 toernooi in Miami teruggeveg en Julia Starobutseva met 3-6, 6-4 en 6-3 gewen om haar eerste oorwinning sedert sy in Januarie in die Australiese Ope gespeel het. Osaka die eerste stel verloor en was 2-4 agter in die tweede voordat sy voor 'n ondersteunende skare op 'n sonnige dag in Suid-Florida haar ritme gevind het. Sy het 'n swaar verdiende oorwinning met nog 'n onkeerbare afslaan in 2 ure en 28 minute beklink terwyl haar nuwe afrigter Patrick Marutogluko gekyk het. Sy kom in die tweede ronde teen Ludmila Samsonova van Rusland te staan. Gino Cupido, wat verlede jaar die WP in 2 Karibeker wedstryde verteenwoordig het, kan aanstaande naweek sy buiging vir die Blitsbokke maak. Die 19-jarige Cupido is in die nasionale 7 span sy 13tal ingesluit vir die komende toer in Hong Kong en Singapore. Cupido, 'n senter se insluiting, is een van 3 veranderinge wat aan die Blitsbokke se groep gemaak is wat verlede maand die eindstryd in Vancouver toernooi gehaal het. Zane Davids, voorspeler wat weens sy kniebesering nie in Kanada kon speel nie, maak 'n terugkeer, sowel as die spelskepper Dewald Heeman. Impie Visser is ook in die 13tal ingesluit. Daarbenewens het Cupido laat verlede uit die Blitsbokke se A-span in die internasionale uitnodigingstoernooi in Dubai verteenwoordig. Selwyn Davids en Visser is weer die span se mede-kapteins. Die Blitsbokke kom in die groep wedstryde in Hong Kong toernooi wat die eerste keer in die nuwe Kai Tak stadion beslis word teen Nieu-Seeland, Australië en Uruguay te staan. Die Stormers sal die leemte wat deur die Springbokhaker
Joseph Dweba se skuif Engeland toegelaat word, waarskynlik van binne hulle strukture vul, eerder as om die merk vir 'n beskikbare plaasvervanger te betree. Dweba se besluit om 'n kontrak met Exeter Chiefs te sluit, laat Andre Hugo Venter, JJ Kotse en Skarran Tobeni oor as die senior hakkers in die Stormers se groep. Vereer sal John Dobson, die Stormers se afrigter, nog soveel waar as moontlik uit Dweba wil ontgin. Dweba is dikwels in die verlede gekritiseer vir sy ingooi werk by lynstane, maar hy word hoog aangeslaan vir sy skrimwerk en sy vermoëns as 'n baldraer. Net 'n handjievol spelers wat die Protea groep vir die eindstryd van die wêreldtoetskampioenskap in Junie op Lords Kanaal is van dese week met die hervatting van die plaaslike meerdagreeks in aksie. 4 toetspelers is van vandag af in Centurion vir die Westelike provinsie teen die Titans in aksie. Hulle is Tony De Zorzi, David Bedingham, Kyle Warren en Dane Patterson. Die 2 draaiers, Keshav Maharaj en Senoran Mutasamy, is die ander toetspelers wat van dese week te sien sal wees. Advertensie van Netwerk 24, teken in vir R124.99 per maand en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkieu vir jou, jy kan vir Dian of Susan by 082-390-3339 kontak, hulle sal jou voertuig se registrasie namens jou behartig. Advertensie van Grizzly Bear Academy, sou jy belangstel in MMA, Jiu-Jitsu, Box of Skobox, kontak gerus vir Coach Warren in Bloemfontein by 065-989-1472. Ons weerberig vir die streek vir vandag: Messina 19:30, Polokwane 14:23, Lephalale 18:29, Mbombela 17:27, Mahikeng 17:28, Pretoria 15:26, Johannesburg 17:27, Ermelo 10:25, Richards Bay 20:30, Pietermaritzburg 15:29, Durban 20:27, Port St. John's 21:30, Bethlehem 12:27, Bloemfontein 17:30, Allewal Noord 18:30, Welkom 18:29, Vryburg 18:29, Kimberley 21:32, Appington 25:34, Prieska 22:31, Springbok 21:25, Karasburg 21:30, Keetmanshoop 22:31, Mariental 20:30, Alexanderbaai 21:26, Brandvlei 23:32, Loederitsbaai 20:25, Vredendal 20:26, Kaapstad 19:21, Sutherland 17:28, George 21:26, Jeffreys Bay 22:30, Cabarra 22:36, Graafrenet 21:33, Oos-London 21:33, De Aar 21 en 31 grade Celsius in die middag. Ons sakenuus vir die dag wat insluit geldeenhede en ons hulpbronne. Die rand verhandel teen R18.12 teenoor Amerikaanse dollar. Die Australiese dollar kos R11.52. Die euro verhandel teen R19.77. 'n pond kos R23.57. Die prys van silwer is $33.81 Amerikaanse sent per fyn ons. Die prys van goud is $3.045 per fyn ons. Die prys van Brent-olie is $70.56 Amerikaanse sent per vat. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. 'n aangename dag word vir julle toegewens.